Franco Ferreira, graad 8, die Hoërskool Wagpos. Tema: Klatergoud. Onderwerp: 'n Aap bly 'n aap. Al dra aap 'n goue ring, hy bly nog steeds 'n lelike ding. Dames en here, of die arme aap in die verhaal nou rondloop met 24 karaat goud, of iets wat lyk of dit by Magic Company gewen is, bly die feite staan. Jy kan hom in 'n tuxedo druk, vir hom 'n deelname trofee gee en vir hom 'n paar goue tande insit. Maar voorsitter, klatergoud of egte goud, 'n aap bly 'n aap. Sonder om onnodig enige bobbejane en ape agter die bil te loop haal, begin ek met my eerste argument. U sien, geagte toehoorders, jy kan aan elke harige aapvinger 'n goue ring steek. Hy gaan nog steeds meer na Tarzan se Barry as James Bond lyk. Ons almal ken daai een ou wat dink as hy net 'n paar knope losmaak en 'n goue ketting om sy nek hang, gaan hy skielik van 'n vervelige boertjie in Noordwes in 'n Hollywood ikoon verander. Volgens die sielkundige Diba Jeddo, wat verbonde is aan die Liverpool Universiteit, dra mense juwele om hul selfbeeld op te skerp. Dit lees ek in die 19 April 2024 artikel op fashionpsychology.com, getiteld "Die sielkunde agter juwele". Maar nou natuurlik, wie het geweet? 'n Goue ring gee daai aap in die spieël net daai ekstra oomf selfvertroue. Maar wat vertel hierdie sielkundige nie vir ons ape nie? Net omdat jou selfbeeld klim, maak dit jou nie minder van 'n aapie. Nee, wat? Dalk eerder tyd om die oorsprongprobleem te ondersoek voor jy al jou sakgeld op bling mors. Dit bring my by my tweede argument. Die Engelse sê, "Put your money where your mouth is." Ek sê, dis goed om jou geld te sit waar jou mond is, maar asseblief, nie binne-in nie. Ek weet nie waar het hierdie spreekwoord so skeef geloop nie. Maar deesdae sit mense met goudmyne in hulle bekke. As dit nie grillerige goue tongringe is nie, is dit skitterende tande. Letterlik. Ek het my eie navorsing gedoen en die tandartse in die Britse omgewing gekontak om uit te vind hoeveel sulke goue stopsel 'n mens kos. Mense, ons praat nie van R100 nie, ook nie van R1000 nie. Ek verstaan nie. Wie wil nou lyk asof hulle mieliepitte vir tande het? Absoluut belaglik. Maar luister, ek is nie die enigste aap wat dink dit is lagwekkend en kommerwekkend nie. Volgens mondgesondheidsspesialis Alexa Rosa in die artikel 25 Junie 2024 op dentally.org, kan daai goue tande jou mondgesondheid sleg belemmer. Ek bedoel, jou tandvleis kan letterlik ontsteking kry omdat jy probeer wys jy het geld. En so byt jou eie blink tande jou sommer aan die agterend. Praat van bo blink onder stink. Tipies van 'n aap se kind. Maar al blinkende en stinkende, beweeg ek aan na my laaste argument. Dames en here, dis nie net goud wat blink nie. Mens kry mos in alle skole daai kinders wat dink as hulle bo blink van balkies, medaljes en trofees, gaan hulle onderkante minder stink. So asof klatergoud gaan veroorsaak dat jy winde vol blinkers passeer. Ek het nuus vir julle. Mens kan nie uitblink prestasies meet aan boblink balkies nie. Kom ons wees nou eerlik. Hoe makliker dit raak om 'n trofee te wen, hoe minder waarde het dit. En deesdae is dit vir enige aap so maklik soos val uit die boom uit om 'n trofee te wen. Op psychologytoday.com skryf die sielkundige Megan Shen in die 16 Mei 2024 artikel "Hoekom die almal is 'n wenner houding maak dat kinders verloor". As elke kind 'n trofee kry, steel dit hulle ambisie om regtig uit te blink. Ek is seker in die ou dae was 'n medalje iets spesiaals, maar deesdae kry apies trofees bloot omdat hulle net opdaag. En so al blinkende het die waarde van wen saam met al die horde oortollige, stofopgarende klatergoud die pad asblik toegevind. Nee, dames en here, te veel van 'n goeie ding, of sal ek nou eerder sê, goue ding, is nie goed nie. Dames en here, daar het julle dit. Al die blink kan nie die naakte waarheid verbloem nie. Maak nie saak of jy 'n tuxedo of 'n aapjas aan het nie, jy moet altyd onthou. Al dra 'n begoue ring, hy bly nog steeds 'n lelike ding. Koop vir hom die duurste juwele, stop sy tong en tande vol goud en druk 'n deelname trofee in sy hand. Die feite bly staan. Klatergoud of egte goud. 'n Aap bly 'n aap.